Praise your name, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise your name. Thank you, Here. Thank you, Father. Thank you, Here, that we can loof and eer. Thank you, Jesus, Here, that ons can U aanbid en weet ons aanbid U soos U gesê het, Here, die tyd gaan aanbreek en daardie tyd het aangebreek waar die gelowiges, die getroues, die heiliges, hulle wat glo dat U Yeshua die Here is, dat hulle U in gees en in waarheid aanbid. Ons prys U daarvoor. Dankie Here dat ons dit kan doen. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Ek wil graag vir julle net lees in Judas 1 vers 2 en vers 3. Judas het net 'n hoofstuk, né? Maar ek wil nou, jy moet dit maar as jy die Passion Translation het gaan lees dit by die huis weer. Maar ek wil die Passion Translation lees, maar ek het dit in Afrikaans vertaal vir nou. En hy sê so mooi, ek los hier en daar 'n stukkie uit, maar hy sê geliefde diensknegt van Jesus, rig Judas, hierdie broer van Jesus rig het op iemand en hy sê geliefde diensknegt van Jesus. Ek skryf vir die uitverkorenes. Ek skryf vir die uitverkorenes. Toegedraai in die liefde van Vader God. Beskerm en bewaar deur Jesus die Messias. Mag God se genade, shalom en liefde soos 'n waterval oor julle stroom. Vers 3. Geliefde vriend, ek wou skryf oor die ongelooflike redding waarin ons almal deel. Die ongelooflike redding bo ons verstand, né? Ons kan daaroor aanhou. Ek wou skryf oor die ongelooflike redding waarin ons almal deel. Maar in steede is dit noodsaaklik om jou aan te spoor om kragdadig te veg vir die geloof wat vir ons kosbaar is. God het hierdie waarhede aan sy heilige gelowiges toevertrou. Nou ons het die opdrag in steede van om eerder net te praat oor hoe kosbaar is ons redding en ek weet jy is of mense dis alwaaroor ons hoef te praat. Maar ons moet voel die ons ek wil hê jy moet beleef vanoggend dat die Here vir jou sê jy moet kragdadig veg vir hierdie awesome redding. Jy moet kragdadig daarvoor veg en wat is die beste wapens van ons stryd? Die beste wapen is liefde. En die toppunt van liefde is die liggaam en die bloed van Yeshua wat hy vir ons gegee het te vier. Hierdie is ons kragtigste wapen. En ons hou die liggaam van Jesus op en ons sê dankie Jesus. Dankie Jesus. Jesaja 53:4 U het ons sondes gedra, ons smarte op U self gelaai. U is deurboor oor ons oortredings. U is verbrysel oor ons sondeskuld. Die straf wat vir ons vrede bewerk was op U. En deur die wonde is daar vir ons genesing. Ons neem nou U liggaam. Matteus 26:26 sê U, neem eet, dit is my liggaam. En Here, soos gehoorsame vegters, met ons hele hart en alles in ons, vat ons U liggaam en ons sê dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Ons prys U naam. Dankie Yeshua. Dankie Jesus. Dankie Here. Ons prys U vir U liggaam. Dankie Yeshua. En dankie Jesus. Dat ons hierdie beker van danksegging wat vir ons oorvloedig is, oorlopend toe is van genade en van die goedheid en van die shalom. Dankie dat hierdie beker, U bloed, U kosbare bloed, dat U bloed vir ons gegee het om finale eens en vir altyd oorwinning vir ons te behaal. Ons is totaal vergewe. Ons is totaal en al vrygespreek. Ons is regverdiges van Vader God in U koning Jesus. In U
U het Matteus 26 vers 27 af die beker geneem en u het vir ons gesê, drink almal daaruit. Dit is my bloed, die bloed van die verbond, tot vergewing van julle sondes. Dankie Jesus, ons prys u naam. Dankie Jesus, ons eer u naam. Amen. Halleluja. Baie dankie Here vir die nagmaal. Amen. Prys die Here. Prys die Here. Halleluja. Awesome. Is dit nie so awesome om deel te neem aan die nagmaal en aan aanbidding? Want wanneer ons die Here aanbid, dan is dit letterlik 'n deur wat ons oopmaak om sy teenwoordigheid van die hemel na die aarde toe te bring. En wanneer ons aan die nagmaal deelneem, is die teenwoordigheid van die Here daar. Want agter die liggaam is die liggaam van Jesus. Letterlik daai agter daai brood is nie net 'n simbool nie. Dis letterlik die Jesus se liggaam wat agter daai brood is. En is letterlik Jesus se bloed wat agter daai druiwesap is. Halleluja. Prys die Here. So vandag gaan ons aan met die preke. Ons is nou besig met 'n series van die gesigte van Jesus. Die vier gesigte van Jesus. En ons is nou eers by die tweede gesig. Nou die tweede gesig van Jesus is die os gesig. En ons het gepraat oor die os gesig en ons het maar hoekom praat ons oor dit eerste plek? Want ons lewe in die laaste dae. En in die laaste dae word ons aangeval deur demoniese magte, eerste plek. En hierdie demoniese magte, daar's vier verskillende eens en die rooi perd. Die rooi demoniese mag is risie, twis, verdeeldheid, oorlog. En hierdie verdeeldheid kom die duiwel wil jou natuurlik in die familie aanval waar daar risie is tussen familielede, maar ook van die wêreld af in terme van vervolging. En nou hierdie demoon vervolg die kerk. Hy probeer die kerk vernietig. Hy probeer jou probleme gee. En net deur mense wat na jou kyk en met jou stry of jy weet sê hulle stem nie saam met jou die hele tyd, hulle veg die hele tyd met jou. Daai veg, daai gees van risie twis kom van daai demoniese mag, die rooi perd. Nou, wanneer hierdie demoniese mag hierdie rooi perd jou aanval, wat is die banier wat die Heilige Gees oplig teen hierdie demoniese mag? Dit is die gesig van die os. Sien julle? So hierdie twis, hierdie risie val jou aan, die tempel, daai is die tempel nou of die tabernakel, en die banier wat die Heilige Gees oplig, is die os gesig. Nou die os gesig, Jesus het nie letterlik 'n os gesig as in die hemel kom, gaan jy nou nie 'n os gesig sien nie, maar het verteenwoordig 'n aspek van Jesus. Nou ons het gepraat oor hierdie aspekte van Jesus as die os gesig. Die eerste een was Jesus bid. Jesus bid vir ons. En hoe vloei ons in Jesus se gebed in? Deur om saam met hom te bid. En meestal en dit verwys meestal na om te bid in tale. Dan vloei jy in daai gebed van Jesus om saam met Jesus te bid. Dan het ons gepraat dat Jesus dien. Soos in Markus 16 vertel dit ons dat Jesus nog steeds dien. En ons moet saam met Jesus dien. Hoe weet ons waar ons saam met Jesus moet dien? Dis waar jy 'n genadegawe het, wat die Here jou al klaar gegee het, en jy moet vloei in daai genadegawe, dan dien jy saam met Jesus. En dan, wanneer jy daai genadegawe gebruik, dan word jy beloon saam met Jesus. So sê bid, dien en beloon. So jy bid saam met Jesus, jy dien saam met Jesus, en jy word beloon saam met Jesus. So ons gaan aan 'n bietjie nog met beloon, maar dan gaan ons by 'n ander aspek van die os gesig kom later in die preek. Maar kom ons kyk na 1 Korintiërs 9 vers 9. Want in die wet van Moses staan daar geskryf: jy mag 'n bees os sê os. So dit sê jy mag 'n bees os wat gaan trap nie mylband nie. Is God nou besorg oor beeste? Maar eerste plek, wat is mylband? Mylband is as jy 'n harnas of
band om die bek van 'n dier vasmaak, sodat die dier nie kan byt, waar as dit honde is, so die hond nie kan byt nie, maar sodat soos 'n os, sodat die os nie kan eet terwyl hy besig is om te ploeg of besig is om die graan te trap of wat ook al, sodat hy nie kan eet terwyl hy besig is nie. So Paulus sê jy mag nie, of die Bybel sê jy mag nie 'n band om die beeste bek sit nie. Wat verteenwoordig dit? Dit sê wanneer jy werk, dan moet jy 'n beloning ontvang. Jy werk nie net sonder 'n beloning, jy moet 'n beloning ontvang wanneer jy werk. Vers 10 sê, of sê God so, of sê God dit eintlik ter wille van ons. So daai vers is nie net vir die os nie. Dit verteenwoordig iets meer, dit verteenwoordig ons. So ons is beeste nou in hierdie prentjie, want Jesus is die groot beest. So ons is beeste en ons werk saam met Jesus. Ons ploeg, ons werk, ons arbei saam met Jesus. En wanneer jy saam met Jesus arbei, word jy saam met Jesus beloon. Wanneer jy saam met die os werk, word jy saam met die os beloon. Amen. Ja, ter wille van ons is daar geskryf, wie ploeg, moet met verwagting ploeg. En wie oes, moet oes met die verwagting om daarin te deel. As ons dan vir julle die geestelike saad gesaai het, is dit te veel gevra dat ons die materiële van julle mag oes. Vers 12, as julle aan ander hierdie reg toestaan, kom dit ons dan nie nog meer toe nie. Wat sê dit daar? Byvoorbeeld, as jy by McDonald's eet, dan gaan jy nie uit McDonald's en dan betaal jy vir Spur nie. As jy by McDonald's eet, betaal jy vir McDonald's. As jy by Spur eet, betaal jy vir Spur. So jy gaan nie in Spur in nie, en sê nie, ek gaan nie hulle betaal nie, ek gaan nou oor na Debonairs toe, ek gaan vir Debonairs betaal. Dis nie hoe dit werk nie. So Paulus sê dieselfde manier, as jy eet by hierdie kerk, as jy na hierdie kerk toe kom, dan gaan jou tiende en offergawes na hierdie kerk toe. Maar dieselfde, die prentjie, daai is die myn prentjie. Maar die prentjie wat ons op fokus vandag is, as jy ploeg, as jy werk saam met Jesus, dan word jy saam met Jesus beloon. Halleluja. Prys die Here. 1 Timoteus 5 vers 17 sê, ouderlinge wat hulle werk goed doen, moet ook goed betaal word, veral die wat hard werk in prediking en lering. Want die skrif sê, moenie 'n os verhinder om te eet, terwyl hy die graan uittrap nie. En op 'n ander plek, die wat werk, verdien hulle loon. So wanneer jy saam met Jesus werk, word jy saam met Jesus beloon. Volg julle my. Amen. Elsieke sê, ek moet dit nie sê nie, want sy sê dan, sê die mense volg jou nie. Maar dis net iets wat ek sê, ok? Nou, kom ons kyk na diegene in die Bybel, wat gewerk het en toe na die loon gekyk het. Eerste plek, kom ons kyk na Abraham, en Abraham is die vader van ons geloof. Abraham verteenwoordig geloof. En in Genesis 15 vers 1 sê dit, hierna het die woord van die Here in 'n gesig tot Abraham gekom. Moenie bang wees nie, Abraham. Ek beskerm jou. Jou beloning sal baie groot wees. Daai woord beloning kan vertaal word as salaris of as enige loon. So jou beloning sal baie groot wees. En party vertalings sal ook sê die Here is jou beloning. Ek is jou beloning. Ek is jou groot beloning. So wat sê dit die? Om Jesus te ken, om 'n kennis van Jesus te hê, is die grootste rykdom, is die grootste beloning. Om Jesus te ken, is die belangrikste en eintlik eerste plek die grootste beloning. Selfs al kry jy niks ander belonings nie, net om Jesus te ken is die grootste beloning. Maar natuurlik, die Here gee jou ander belonings ook. So dit was Abraham. Die Here sê vir Abraham, ek gaan jou beloon. Hoekom? Want Abraham het in die Here geglo. Hy het besluit, hy gaan vir die Here lewe en in die Here glo. Toe sê die Here, ek is jou beloning. Ek gaan jou 'n groot beloning gee. Dan volgende, kom ons kyk na Moses. Moses in Hebreërs 11 vers 24 sê, omdat Moses geglo het, het hy as volwasse man geweier om as die seun van Farao se dogter bekend te staan.
So ons gaan deur baie verse vandag gaan. So as jy verlore raak, moet jy asseblief na die preek weer gaan luister. Maar die hoofprentjie is, ons begin nou om te beloon te word met Jesus. Ons word beloon met Jesus. Dis die main prentjie. So as jy op dit fokus, dan is jy saam met ons. Vers 25. Hy het die swaar kry vervolging. Sê vervolging. Nou hou dit vas. Vervolging. Hy het die vervolging saam met God se volk verkies, bo die kortstondige genieting van die sonde. Vir hom was die smaad wat hy ter wille van Christus die Messias moes deurmaak, 'n groter rykdom as die skatte van Egipte. Hy het immers uitgesien na die beloning wat God aan hom sou gee. So wat sê dit die? Moses het uitgesien, hy het gekyk na die beloning. Na die beloning wat God hom sou gee, omdat hy geglo het in God, en omdat hy God se profeet was, omdat hy gewerk het vir God, het hy uitgesien na die beloning. Wat beteken smaad? Want dit sê hierso, vir hom was die smaad. Wat is smaad? Die HAT sê, smaad is skandelike belediging. So, partykeer voel jy, dis te erg om 'n skandelike belediging teen my te kry, omdat ek vir Jesus staan. Nee, Moses het gesê, hierdie smaad is nie naby so erg soos die rykdom wat ek gaan kry in Christus nie, die beloning wat ek gaan kry. Smaad beteken ook sterk minagting. Dit beteken doelbewuste skending van iemand se eer. So, Moses het na die beloning gekyk. So waar is jou fokus? Is jou fokus op die minagting? Is jou fokus op die smaad? Is jou fokus op die vervolging? Of is jou fokus op die beloning wat jy gaan kry? Kom ons kyk na, so ons het nou na Abraham gekyk, Moses, nou kyk ons na Otniel. So in Rigters 1 vers 11 sê dit, van hier af het Juda by die mense wat in Debir woon gaan veg. Nou Debir se naam was vroeër Kirjat Sefer. Kirjat Sefer. So wat Debir se naam was voorheen, Kirjat Sefer het nou Debir geword. Debir was vroeër Kirjat Sefer. Vers 12. Daar het Kaleb beloof, die man wat Kirjat Sefer, stad van die boek aanval en inneem, kan met my dogter Aksa trou. So, as jy hierdie stad oorvat en oorwin, sê Kaleb, sal jy my dogter kry. So, daar is 'n beloning as jy die stad aanval. Nou, eerste plek, kom ons kyk 'n bietjie dieper na hierdie vers. Wat beteken Debir? Want dis die naam van die stad nou, heidiglik, of in daai tyd, heidiglik. Debir, wat eintlik uitgespreek word, Debir, beteken, die wortelwoord beteken om te praat, te spreek. Want die wortelwoord is Defar, Debir. En dan Debir beteken om te verklaar, maar nou het dit voorheen, was dit Kirjat Sefer genoem. Kirjat Sefer, sê Kirjat Sefer. Of Kirjat Sefer, Kirjat Sefer. Nou Kirjat Sefer beteken die boek van die stad, of die stad van die boek. Nou wat verteenwoordig dit? Dit verteenwoordig die Bybel. So wat doen jy? Die Bybel moet jy spreek. Die Bybel moet jy sê. Debir moet jy spreek. Jy moet die Bybel spreek. En dan sê dit Aksa, sal jy kry, as jy die Bybel vat. As jy die Bybel vat, en het uitspreek, sal jy Aksa kry, sal jy Kaleb se dogter kry, en Aksa se naam beteken enkelbandjie. Enkelbandjie. So enkelbandjie is natuurlik een juweel, of een band wat jy om jou enkel sit, en is nou soos jewelry en alles, maar in daai tyd, vooral in Egypte, het een enkelbandjie verteenwoordig dat die vrou getroud was. Dat sy getroud was. En dan, Aksa, wat enkelbandjie beteken, wat laat dit jou aan dink, as jy dink aan die voete? Die Bybel sê, hoe mooi is die voete van iemand wat die evangelie verkondig?
So ons moet getroud wees met die evangelie. Jy moet die Bybel vat, dit spreek, maar jy moet nie net die Bybel spreek nie, jy moet die evangelie verkondig. Amen. Jy moet getroud wees met die evangelie. Jy moet getroud wees met die evangelie. En, byvoorbeeld, ons het gepraat oor Abraham. Abraham is die geloof. Abraham is geloof. En wie was Abraham mee getroud? Sara. Abraham was getroud met Sara. En wie sê Paulus was Sara? Genade. So Abraham, geloof, is getroud met genade. Nie met Hagar, wie die Bybel sê, die wet is nie. So ons is getroud met Sara, nie met Hagar die wet nie. Halleluja. En dan sê Rigters 1 vers 13, Otniel was die seun van Kaleb se jonge broer Kenas. En hy het dit ingeneem oorwin. Kaleb het hom met sy dogter Aksa laat trou. Nou wie is Otniel? Otniel se naam beteken die leeu van God. So die leeu van God oorwin die stad van die boek. Kirjat Sefer. Die leeu van God oorwin die stad van die boek. En die stad van die boek verteenwoordig die Bybel, maar meer spesifiek in daai tyd was dit die wet. So wat sê Jesus? Hy sê, ek sal die wet oorwin. Ek sal die wet vervul. Halleluja. So Jesus het die wet vervul. Hy het die wet oorwin. Die boek. Kom eens kyk na Matteus 5 vers 17. Moenie eers daaraan dink dat ek gekom het om die wet of die profete af te skaf nie. Ek het nie gekom om af te skaf nie, maar om te vervul. So Jesus sê, hy het gekom om die boek te vervul. Amen, ek sê vir julle, totdat die hemel en die aarde tot niet gaan, sal daar beslis geen jota of titel van die wet tot niet gaan nie, totdat alles vervul is. En dan wat sê Jesus in Johannes 19 vers 30? Dit is vervul, dit is volbring. So Jesus het die wet volbring, Jesus is Otniel wat die stad oorwin het. Dan wie kry hy Aksa? Nou Aksa verteenwoordig basies die evangelie. Want kyk, die Bybel sê in Spreuke 18 vers 22, sê hy, wie 'n vrou vind, het die goeie gevind. En hy ontvang die goedkeuring van die Here. Dan sê die Bybel, hoe mooi, hoe lieflik is die voete van die wat die evangelie verkondig. Wat goeie dinge verkondig. So die evangelie bring goeie dinge. En dan die vrou bring goeie dinge. Halleluja. So as jy jou vrou sien, moet jy sê, dis 'n goeie ding. Sy bring goeie ding, sy is goeie nuus. Die vrou is goeie nuus. Halleluja. Kom eens kyk eintlik na daai vers, Spreuke 18 vers 22. Wie 'n vrou gevind het, het die goeie gevind en geniet die goedkeuring van die Here. So as jy 'n vrou het, is jy ryk. Dink daaroor. Ek bedoel, as iemand kom en sê, ek wil jou vrou koop vir 'n miljoen rand, gaan jy sê nee. So dit beteken, jy is al klaar 'n miljonair. Dan as ou kom en sê, ek wil jou vrou koop vir 'n biljoen rand, dan sê jy, nee, dan sê jy al klaar 'n biljoenair. En as die ou sê, ek wil jou vrou koop vir 'n triljoen rand, dan sê jy nee. So jy is 'n triljoenair. Jy is baie ryk. Hoekom? Dis hoe waardevol jou vrou is. So Romeine 10 vers 15 sê, hoe lieflik is die voete van die wat die evangelie van vrede verkondig, van die wat die evangelie van die goeie verkondig. So 'n vrou in hierdie storie verteenwoordig en natuurlik in ons lewens verteenwoordig goeie dinge. Die evangelie bring goeie dinge. So ons moet getroud wees met die evangelie. Halleluja. Dan sê Rut 2 vers 12. So ons het gekyk na Abraham, na Moses, na Otniel, nou kyk ons na Rut. Nou en Rut sê Boas vir Rut, mag die Here jou beloon, sê beloon, vir wat jy gedoen het. Mag jy 'n welvierende beloning ontvang van die Here die God van Israel, onder wie se vleuels jy kom skuil het. So Boas sê vir Rut, jy sal beloon word. En wie is ons Boas? Jesus. Jesus sê vir ons, jy sal beloon word.
Halleluja. Vijfde punt. En hierdie is David. David het ook na die beloning gekyk. En na watse beloning? David het na die beloning gekyk wat hy sal kry as hy hierdie reus doodmaak. En 1 Samuel 17 vers 26 sê dit, David vra toe vir die manne wat by hom staan, wat sal gedoen word vir die man wat hierdie Filistyn verslaan en die bespotting van Israel laat wyk? Wat sal gedoen word? In die Engels, what reward will a man get? Hey, wat sal gedoen word vir die man wat hierdie reus doodmaak? So David het ook na die beloning gekyk en ons kan na baie ander voorbeelde kyk. Maar Paulus het ook na die prys gekyk. Hy het na die beloning gekyk. In 1 Korintiërs 9 vers 23 sê dit, dit alles doen ek ter wille van die evangelie, sodat ek daarin mag deel. Weet julle nie dat die atleet wat in die stadion aan 'n wedloop deelneem, wel almal hardloop, maar dat net een die prys ontvang nie. Hardloop dan sodat julle dit ontvang. So ons hardloop hierdie wedloop om die prys te ontvang, om die beloning te ontvang. En hoekom hardloop die atleet in 'n wedloop? Is dit net vir die lekker? Nie hy hardloop om 'n goue medalje te kry, of 'n silwer medalje, of 'n brons medalje, maar hy hardloop om te wen. So dieselfde Paulus sê, ons moet die evangelie verkondig, ons moet lewe vir die Here, sodat ons hierdie beloning kan ontvang. Halleluja! Filippense 3 vers 14 sê dit, ek jaag wenpaal toe, na die hemelse prys wat God deur Christus Jesus aan my gee. So waar hardloop Paulus na? Die wenpaal. So waar is jou fokus? Is jou fokus, soos Paulus het baie probleme gehad en baie vervolging. Maar sy fokus was nie op die probleme en die volging nie. Sy fokus was op die wenpaal. So wees gefokus op Jesus. En jy is gefokus op Jesus en waar is jou prys? Jesus het jou prys. Jesus het jou beloning. Halleluja. Prys die Here, hy gaan jou die prys gee. En dan sê hy, maar soos ons gelees het in Timoteus, vir die predikers moet jy die beloning gee, dan sê hy, ek is dalk nie 'n prediker nie, of ek is dalk nie iemand wat die evangelie oral gaan verkondig nie, wat van my dan? Wel, eerste plek, jy kan jou finansies saai in die predikers, jy kan jou finansies saai in die werk van die evangelie, maar dan, Jesus sê selfs net in Spreuke, en in Matteus, Spreuke 25, 21 sê dit, as jou vyand honger is, gee hom brood om te eet, en as hy dors is, gee hom water om te drink, want jy stapel vuurige kole op sy kop, en die Here sal jou beloon. Dan sê Jesus, as jy 'n profeet verwelkom, in hoofstuk 10 vers 41, as jy 'n profeet verwelkom, omdat hy God se boodskap bring, sal jy dieselfde beloning kry as 'n profeet. En as jy iemand wat reg lewe verwelkom, omdat hy reg lewe, so dis nou die regverdige, sal jy dieselfde beloning as hy ontvang. So selfs as jy 'n beker koue water aan een van my geringste disippels sou gee, bloot omdat hy 'n disippel is, verseker ek jou, dat jy jou beloning nie sal misloop nie. So is nie net hierdie groot goed nie, dis klein goedjies. Soos hierdie een ou vertel, toe hy met die Here gepraat het, en toe die Here vir hom gesê het, die grootste ding wat jy gedoen het, was toe jou suster, sy boyfriend daar gelos het, toe jy haar getroos, jy het haar 'n drukkie gegee, dit het vir my die meeste beteken, en hy dog die Here sal sê, is jou grade, want hy was 'n professor, en hy het al die grade gehad, en hy het al die groot goed gedoen, dat die Here sal sê, dis omdat jy dit gedoen, nee, is omdat jy jou suster getroos het, toe sy hartseer was, was vir my, die goue medalje wat jy gedoen het vir my. So selfs net om vir die disipel water te gee, of om die profeet te verwelkom, wat, jy kry die profeetse beloning. Matteus 16 vers 27 sê, want die seun van die mens gaan saam met sy engele kom, beklee met die heerlikheid van sy vader, en dan sal hy elkeen vergeld volgens wat hy gedoen het.
Prys die Here. So hier natuurlik dink jy omiddel, maar ek doen slegte goed, so ek gaan gestraf word. Nee, Jesus het al die straf gevat op hom. Vir al jou sondes, al die verkeerde goed wat jy gedoen het, so wat Jesus hiervan praat is jou beloning. Vir al die goed wat jy doen vir hom in sy naam, saam met hom, gaan jy beloon word vir. Halleluja. So as jy goed in jou eie krag doen sonder Jesus, word jy nie beloon daarvoor nie, want dit is soos die Engels sê, hay and stubble. So dit gaan verbrand word. Maar as jy iets saam met Jesus doen, dan is dit goud en silwer. So jy gaan dit gaan nie dan verbrand word nie. Halleluja. So nou, wanneer jy saam met Jesus bid, wanneer jy saam met Jesus dien, dan en jy gebruik daai genadegawe, dan word jy saam met Jesus beloon. Maar wanneer jy beloon word saam met Jesus en dien saam met Jesus en bid saam met Jesus, gaan jy ook saam met Jesus vervolg word. Jy gaan saam met Jesus vervolg word. Prys die Here. So, jy sê dalk vir my, hoe kan jy saam met Jesus vervolg word? Toe Paulus, eers Saulus, toe Saulus, Saul, vir Jesus, toe hy vir die kerk vervolg het, en die Christene vermoor het, en die Christene in die tronk gesit het, wat het Jesus vir hom gesê? Saul, Saul, hoekom vervolg jy vir my? Hoekom vervolg jy my? Toe sê Paulus, wie is jy Here? So Paulus was toe onmiddellik bekeer, wie is jy Here? Toe sê, ek is Jesus, wie jy vervolg. Maar hy was nie besig om Jesus te vervolg nie, hy was besig om die kerk te vervolg. Maar, wie is die kerk? Die liggaam van Jesus. So as jy die kerk vervolg, as jy die Christene vervolg, sê die Here, hy word vervolg, hy voel dit. So ons word vervolg saam met Jesus, wanneer ons beloon word saam met Jesus. Nou kom ons kyk eers na Paulus toe. 2 Timoteus 3 vers 10 sê, jy het my egter nougeset getrou nagevolg in leer, lewenswandel, voorneme of planne, geloof, geduld, liefde en volharding. Dit klink goed. Dit klink oké. Okay. Maar dan, vers 11 sê, in vervolging en lyding, soos wat ek in Antiochië, Iconium en Lystra ervaar het, watter vervolgings ek ook al verduur het, die Here het my van alles gered. So, Paulus praat van die lering, en dan praat hy van vervolgings. En dan vers 12 sê, almal, want jy sê dalk net, okay, net Paulus en die predikers, en dalk soos die profete en die apostels, en hierdie ouens sal vervolg word. Almal, sê almal. Almal is almal. So almal wat God vreesend in Christus Jesus wil leef, sal inderdaad vervolg word. En wat beteken om God vreesend in Christus Jesus te leef? Dit beteken om pligsgetrou, toegewyd, loyaal in Christus Jesus te leef. So daar moet bewys wees dat jy 'n Christen is. Okay? Is nie net die ouens wat sê, okay, ek is 'n Christen, maar hulle lewe nie soos Christen nie, hulle gaan nooit kerk toe nie, hulle bid nooit, hulle lees nooit hulle Bybel, hulle doen niks, werke saam met Jesus nie. Dan, moenie worry, jy gaan dan nie vervolg word nie. Maar ek dink die wêreld is eintlik so sleg op die oomblik, as jy net 'n naam 'n Christen is, sal jy ook vervolg. Ja. Dis wat die arme Christen is, soos, wat, kom vervolg jy my? So wat sê dit? God saligheid lei tot vervolging. En deur wie? Deur die duivel en goddelose mense, maar eintlik ook deur party Christene. Party Christene sal ander Christene vervolg. Soos byvoorbeeld toe ek geswat het in Johannesburg, die ouens wat my die lelikste behandel het, was ouens wat Christene was. Die ander ouens het nie eintlik omgegee nie, maar die Christene het my die meeste vervolg. Maar godsaligheid lei tot vervolging. Dan vers 13 sê, slegte goddelose mense en bedrieërs sal van kwaad tot erge gaan, deurdat hulle ander mislei en mislei word, of ander verlei en verlei word. Maar jy, sê maar ek, bly jy by dit wat jy geleer het en waarvan jy vas oortuig is. So jy moet oortuig wees van die evangelie. Jy moet dit vas
oortuig wees van die evangelie. Verseker is, omdat jy weet by wie jy dit geleer het. Prys die Here. En omdat jy van kleins af die heilige skrifte ken, wat jou die wysheid kan gee tot verlossing, saligheid deur die geloof in Christus Jesus. Die hele skrif is deur God ingegee, deur God geïnspireer en is nuttig tot onderrig, lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot opvoeding, onderwysing in die geregtigheid. Vers 17, sodat die man wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. So wat sê Paulus? Paulus praat oor vervolging, maar hy verbind dit onmiddellik met die skrifte. Hy verbind vervolging onmiddellik dan met die woord, met die lering, met die evangelie. Want die woord, die Bybel, lei tot vervolging. Die woord, die Bybel, sal vervolging veroorsaak in jou lewe. Vervolging kom as gevolg van die skrif, die evangelie. Dit is 'n belofte. Want Paulus sê, almal sal vervolg word, wie godvreesend is. Nou, Jesus het oor hierdie ook gepraat. Jesus het daaroor gepraat in Markus 4 vers 5. En dan sê Jesus, en hierdie is natuurlik, waar Jesus praat oor die ou wat die woord saai. Wat die saad saai, die boer, wat die woord saai, wat die saad saai. Want die woord is soos 'n saad, wat in jou hart geplant moet word. Nie net in jou brein nie, dit moet na jou hart toe sak. Nou, wat sê hy in vers 5? Markus 4 vers 5. 'N ander deel, nou van die saad, het weer op klipperige aarde, sonder enige diepte geval. As gevolg van die vlak grond, het dit vinnig opgeskiet. Maar toe die son warm begin bak, het dit verlep, en omdat dit nie diep wortel geskiet het nie, het dit toe heeltemal verdroog. So het julle daai prentjie. So jy kan dit maklik toets, jy kan 'n eksperiment doen. Jy vat saad en jy plant dit in twee tipes grond, een met 'n bietjie grond en 'n ander een met diep grond. Jy sal sien die een met 'n bietjie grond sal vinnig 'n stam en vinnig blare gee. Hoekom? Want al sy krag moet boontoe gaan, want hy het nie spasie om onder toe te gaan nie. So maar die een met diep grond sit al sy krag eerste in wortelstelsel. En dan gaan die stammetjie op. Maar dan hierdie een gaan sterk staan. Hierdie een, wanneer dit warm word, soos die Bybel sê, wanneer daar nie water is, wanneer die son sterk is, verlep hy vinnig, sterf hy vinnig. Maar wat beteken dit? Jesus sê dan in vers 17, vers 16. En hulle by wie op klipperige grond gesaai is, staan vir die mense wat die woord hoor en dit dadelik vol blydskap aanneem. So hulle hoor hierdie woord, hulle is bly oor die woord, soos wat ek nou net in die begin van die preek gesê het, ons word beloon. Dan sê jy soos, jy, ek word beloon. Prys die Here. Of verlede week, bid saam met Jesus. O, Jesus, bid saam met my. Jy! Maar dan, wat gebeur dan? Maar soos dit met jong plantjies in sulke grond gaan, skiet hulle nie diep wortel nie. Hulle hou net vir 'n rukkie, sodra daar probleme of vervolging ter wille van die goeie nuus kom, struikel hulle dadelik in die geloof. So wat gebeur? Baie kere, so jy sien hierdie predikante wat preek byvoorbeeld oor genesing, word dan siek. Jy weet, of mense wat ander families bedien in die huwelik, hulle kry dan baie probleme in die huwelik. Wat gebeur? Die duiwel vervolg jou. En as die duiwel jou nie vervolg nie, sal ander Christene jou vervolg. As die ander Christene nie vervolg nie, sal die heidene, jy word vervolg. Hoekom? Wat sê die Bybel hier? Ter wille van die goeie nuus. Verdrukking of vervolging kom ter wille van die woord. Dadelik struikel mense. So vervolging kom weens die woord. Die woord veroorsaak vervolging. Maar jy moet dit ook vind, as jy byvoorbeeld iemand is by jou werk, en jy praat oor die woord, en hierdie ou klaar die meeste of
maak snaakse gesigte vir jou, moet jy ook weet, die ou, wie die meeste jou vervolg, is die ou, wie die Heilige Gees dalk die meeste is, wie hy besig is om aan te werk. So as jy 'n klip vat en jy gooi het in 'n trop honde, die honk wat gaan chunk is die honk wat getref is. Hey? Die hond wat chunk is die hond wat getref is. Okay, so ons is getroud met wat? Met die evangelie. Halleluja. Otniel, die leeu van Juda, trou met die evangelie. Die evangelie behoort aan hom. Amen. Aksa behoort nou aan Otniel. Daar julle nog van Rigters, daai storie. Ok, nou kom ons kyk na ons Otniel. Kom ons kyk na ons Boas. Na Jesus in Openbaring 2 vers 12. En is die openbaring van Jesus. Sê Jesus. Nee, ek wil sê Jesus nou, hy gaan nou sê. En skryf aan die engel van die gemeente in Pergamus. Dit sê hy, Jesus sê, wat die skerp tweesnydende swaard het. So Jesus is die een wat die Bybel het. Hy is die een wat die stad van die boek oorwin het. Amen. Hy wat die skerp tweesnydende swaard het. En dan sê Jesus, ek ken jou werke en die plek waar jy woon, waar die troon van Satan is, en jy hou vas aan my naam, sê my naam, en het die geloof in my nie verloor nie. Selfs in die dae waarin Antipas my getroue getuie was, wat gedood is by julle waar die Satan woon. So hierdie stuk praat oor vervolging. Antipas was 'n getroue getuie en hy was doodgemaak. So Jesus praat oor vervolging nie, maar wat doen hy? Hy bemoedig ons. Hy bemoedig die Christene van Pergamos en hy sê vir hulle, ek weet hoe julle vervolg word. Maar ek sien dat julle vashou. Dat julle vashou. Eerste plek, julle hou my naam vas en julle hou my geloof vas. Nou Christus beveel ons om getrou te wees aan die evangelie. Hy beveel ons om getrou te wees aan sy naam en aan die geloof. En soos jy kan sien, die vroeë gelowiges, die gelowiges van die eerste eeu was konstant gebombardeer deur hierdie vervolgings en probleme. Eerste plek was hulle vervolg deur die religious ouens, soos die Jode en die heidene wat in baie gode geglo het, was hulle daar vervolg. Toe word hulle vervolg deur Nero en die government, die regering. En natuurlik wat gebeur as jy vervolg word, is maklik vir jou dan om te sê ek soos Petrus, jy verraai my, sê ek glo nie in Jesus nie, of nee, ek is nie 'n Christen nie. Of as jy teerstand kry, soos kom ons sê jy glo in genesing en dan sien jy dit nie, dan sê okay, ek glo nie meer in genesing nie. Of jy glo dat die Here jou vrygemaak het van hierdie addiction en dan val jy weer daarin. O nee, ek is nie vry nie. Jy kry vervolging en dan wat sê jy? Wat sê hierdie sê party van hierdie mense, hulle sê nee. Dit werk nie. Maar wat sê Jesus oor hulle? Jesus sê vir hulle, ek sien dat julle vashou. Maar kom ons kyk eers, ek wil julle eers wys die interlineêr Bybel. En hier in die interlineêr Bybel, dis nou ten minste Grieks, soos die Afrikaans en die Engels van regs, ag van links na regs. Nou Jesus sê, ek ken waar jy woon. Waar die troon van die Satan. Maar jy hou vas die naam van my, sê van my. Van my. En nie jy het ontken die geloof. En dan sê die Afrikaanse vertalings almal in my. Maar wat het ons hier, hierdie is mo. As jy Afrikaans uitspreek mo of jy kan sê mo, ooh, ek weet nie, die Amerikaners sê mo, maar dit klink 'n bietjie snaaks, jy weet. Dis mo. En dan hierso was dit mou ook. Maar hierso het hulle dit vertaal as van my. Ewe skielik besluit hulle dis in my. So daai in moenie daar wees nie. Sien julle? So dis die geloof van Jesus. Of die geloof Jesus se geloof.
Jy kan eintlik sê die geloof, my geloof. Nie die geloof in Jesus nie, dis Jesus se geloof. Hoekom? Want dit is nie ons evangelie nie. Dis Jesus se woord. Dis Jesus se evangelie. So dit beteken as dit Jesus se geloof is, kan jy nie dit verander nie. Jy moet preek en dit sê soos wat dit daar staan. Jy verander dit nie volgens die samelewing nie. Of jy verander dit nie volgens wat die regering sê of wat hierdie hof sê. Jy spreek die woord, jy preek die woord, jy verkondig die woord volgens wat Jesus gesê het dit is. Want dit is sy geloof. Sy van my, die geloof van my, my geloof. Kom eens, ek het dit geskryf vir julle mooi. So, en jy hou vas die naam, my naam, en jy het nie die geloof, my geloof, ontken nie. So jy kan sê die naam van my, en die geloof van my. Halleluja. Nou, hierdie woord, het nie, is die woord ook, of jy kan sê, ook, maar ook. Nou, ook, is eintlik, jy kan dit nie eintlik vertaal nie, in die Afrikaans, want is eintlik, Jesus verhef sy stem, hy maak sy stem, jy weet, hoor, en hy sê, jy het nie, hy sê vir hulle, ek weet, julle het nie my naam ontken nie, want jy kan nie, hulle moes eintlik dan 'n exclamation maak, gesit het na die het nie, jy het nie die geloof ontken nie, prys die Here, en dan, die woord ontken, is arno, arno. En terug, asseblief, Paul. Arno, is te vinnig, arno. Nou, arno verwys na iemand wat verraai, soos by, ek kan eintlik sê in 'n verhouding, in 'n huwelik, hy besluit, hy was sy hande van hierdie persoon, hy verlaat hierdie persoon, hy stap weg van hierdie persoon, soos letterlik, soos om te skei, te sê nie, ek is klaar met hierdie mens. So hy sê, julle het my nie verlaat nie, Julle het nie julle self geskei van my nie. Julle het nie gearno nie. Julle het my nie ontken nie. Prys die Here. Nou, hoekom sou die Christene die Here ontken het? The New International Dictionary of New Testament Theology sê, en het bied vir ons 'n prentjie van verwerping, hoekom hierdie Christene die Here verwerp het, sê dit, die motief vir ontkenning is gewoonlik vrees vir ander. Vrees om bespotting of vervolging te ly, of angs oor wat ander sal dink. So wat het gebeur? In die begin, toe hulle nou Christene geword het, was hulle nie vervolg nie, soos het sê, Jesus gesê het in Markus 4, hulle skiet vinnig op, want hulle bly is, jy weet, maar sodra vervolging kom, probleme kom, en in die eerste eeuw het al baie probleme begin kom, met Nero, wat gesê die Christene het die stad afgebrand, en toe word hierdie ouse maatjie gebrand, en die ander ene word vir die leeu's gegooi, en die ander ene kry nie meer werk nie, en, want hoekom? Want as jy Christen is, kan jy nie werk kry nie, so jy kry nie geld nie. Wat het toe gebeur? Hulle uit vrees van vervolging en probleme verlaat hulle Jesus, verwerp hulle Jesus, uit vrees vir die dood, verwerp hulle Jesus, en uit vrees vir net bespotting en die opinies van ander verlaat hulle Jesus. Maar wat doen Jesus? Hy praat nie oor hierdie mense nie. Hy noem vir Antikas wat gesterf het. Hy sê vir die Christene wat sterk staan, julle hou vas. Prys die Here. Julle hou vas met my woord. En hy fokus nie oor die oorlopers nie. So wat het Jesus in wese eintlik gesê? Hy het gesê, toe jy die geleentheid gehad het, om jou gelofte te verbreek en weg te loop, het jy dit nie gedoen nie. Toe jy die geleentheid gehad het, het jy dit nie gedoen nie. Nou, hoekom sê Jesus, die geloof, my geloof? Hy sê, hierdie geloof behoort aan my. En, soos ons sê, dis, hierso is 'n 10 piston mou. 10 is die. En wat is die? Dis 'n definitive article. Dit beteken dit verwys na iets spesifiek. Okay, so 10 piston mou. As daar 'n 10 is, beteken dit praat van iets spesifiek. So dis nie
'n algemene geloof of is, dit kan enige geloof wees nie. Dis 'n spesifieke geloof. En in die Bybel is dit ook meer spesifiek. Dis nie net enige geloof in die Bybel. Dit praat spesifiek van die evangelie, van die Nuwe Testament geloof. En dan sit Jesus 'n eienskap oor hierdie geloof deur om die woord mou te sê my. So hy sê hierdie evangelie is my evangelie. En natuurlik, dis hoekom die duiwel hierdie evangelie so aanval, want is Jesus se evangelie. En hoekom was die Christene vervolg? Omdat hulle in God glo. Nee, omdat hulle in Jesus se evangelie geglo het. So jy sal vervolg word vir die evangelie. Jy sal vervolg word vir die evangelie. En eintlik 'n goeie vertaling van daai gedeelte sal wees. Kom ons kyk, die geloof wat aan my behoort. Die geloof wat aan my behoort, of jy kan sê die geloof wat ek nou geset hou. Dis my geloof. Prys die Here. So wat moet ons besluit vandag? Besluit vandag ek hou vas aan Jesus se naam, aan die naam en die geloof van Jesus. Maak nie saak wat se vervolging ek deurgaan nie of wat se probleme kom as gevolg van die woord. Ek glo en hou vas aan die naam en die geloof van Jesus. Halleluja. Prys die Here. Kom ons bid saam. Jy kan saam met my hierdie bid. Abba Vader, ek weier om te buig vir die druk of vervolging van die samelewing in hierdie laaste dae. Alhoewel daar druk is om te verander wat ons glo en om minder Godvreesend toegewyd en loyaal te wees, het U woord nooit verander nie. Daarom weet ek dat U my nie gevra het om my posisie of wat ek glo te verander nie. Help my asseblief om sterk te wees in hierdie tye en om krag te gee aan ander wat staan teen dieselfde druk van die samelewing in hierdie laaste dae. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou kom ons verklaar saam wat ons nou geleer het. Ek verklaar dat nie die samelewing, die regering of die hof die standaard sal bepaal volgens ek leef nie, of wat ek leef nie. En dat ek volgens die leer en opdragte van die Bybel sal lewe. Amen. Die samelewing probeer my dwing om die manier waarop ek dink en glo te verander. Maar ek hou vas aan die naam van Jesus en aan die leer van die woord van God. Dit is die weg, die waarheid en die lewe vir my lewe. Ek wy myself daaraan toe om volgens die leer en die standaarde van God se woord te lewe. Selfs al plaas dit my in stryd met wat die samelewing my probeer sê om te doen. Ek verklaar dit deur geloof in Jesus se naam. Amen. Prys die Here. So nou wat gebeur as jy vervolg word? Wat gebeur as jy vervolg word? Is jy hartseer? Is jy depressief? Is jy teleurgesteld? Nee. Wat sê Jesus in Lukas 6 vers 22? Gelukkig. Gelukkig. Sê gelukkig. Julle kan dit sê met 'n glimlag. Gelukkig is julle wanneer die mense julle haat en verstoot en uitskel. Was jy al uitgeskel? En natuurlik in vandag se samelewing is die F-woord kom maklik. So hulle gaan jou uitskel. Seker met F en sulke goed. En uitskel en julle name deur die modder sleep ter wille van die seun van die, maar moet ter wille wees. Moenie wees omdat jy nou stupid is en dom goed doen nie. Jy weet, moet ter wille wees van Jesus. Wees bly op daardie dag en spring op van vreugde. Yay! Kom, gee vir my, maak dit ten minste so. Kom, yay! Spring op van vreugde. Want kyk, julle beloning in die hemel is groot. Hulle voorvaders het immers die profete net so behandel.
Prys die Here. So wat maak jy? Wat maak jy om die duiwel moedeloos te maak en die duiwel depressief te maak? Wanneer die duiwel jou aanval, wanneer die mense jou aanval, dan juig jy. Dan sê jy halleluja, my beloning is groot. Hoekom val jy my nie 'n bietjie meer aan nie sodat ek 'n groter beloning kan kry? Sê meer lelike goed oor my, ek wil 'n groter beloning kry. Wanneer jou familie sê, "O, oh, jy glo in genesing of jy glo die woord van God," dan sê jy, "Prys die Here. Dankie dat jy my vervolg in my hart." En dan as die werk jou sê, "O, oh, jy glo in Jesus. Hoekom is jy so 'n fanatiek daaroor?" Dan sê jy, "Prys die Here. Ek kry 'n groot beloning. Halleluja." Jy moet spring van vreugde. En Paulus was 'n goeie voorbeeld. Julle kan Handelinge 16 gaan lees waar Paulus die woord verkondig en wat gebeur? Hy word in die tronk gegooi. En wat gebeur in die tronk? Hy begin juig en sing. Halleluja. So jy kyk nie na al, soos Paulus het nie gekyk na al die kere wat hy geslaan was, gestenig was, gelelik oor gepraat was, bote wat gesink het, al die goed wat met hom gebeur. Hy het nie daarna gekyk nie. Hy het na sy beloning gekyk. Halleluja. So moenie vasgevang word deur mense se opinies en deur mense se minagting en deur die probleme en die omstandighede wat jy deur gaan of selfs die dood. Moenie daarna kyk nie, maar hou vas en kyk na en fokus op die beloning wat Jesus jou gaan gee, die beloning en kyk na Jesus en lewe vir Jesus. Want die Bybel sê selfs, Paulus sê selfs in Handelinge 20 vers 24 nadat die mense en die Heilige Gees vir hom gesê het, jy gaan in die tronk gesit word. Toe wat sê hy? Maar ek heg geen waarde aan my eie lewe nie. Solank ek my lewenstaak en die bedieningsopdrag wat ek van die Here Jesus ontvang het, kan voltooi. Om kragtig te getuig van die evangelie van die genade van God. Die genade is ook weer Abraham is getroud met Sara, nie met Hagar nie. Prys die Here. So wees gefokus daarop om jou wedloop met vreugde te voltooi. Maak nie saak wat die mense in die stadion vir jou skree nie. Soos byvoorbeeld as jy nou hardloop daarso in die stadion, jy hardloop nou die wedloop en dan skree die stadion, "Ah, oh, hulle skree lelike goed oor jou." Jy gee nie om hulle opinies nie. As jy nou gaan stop en met hulle praat, gaan jy die wedloop gaan jy verloor. Dink nou met die Olimpiese spele. As iemand vir iemand skree, "Hey, jy hardloop verkeerd." En hy stop nou, hy sê, "Nee, kyk, ek doen dit reg." Wat gebeur? Hy gaan die wedloop verloor. Want hy moet nie fokus op wat hierdie ouens skree as hulle hom boe of as hulle stupid goed sê nie. Hy hardloop die wedloop om te wen. Halleluja. So jy fokus nie op die vervolging nie. En selfs as iemand jou probeer trip, een van die ouens wat teen saam met hardloop ander Christene wat jou probeer trip dalk, jy probeer misstap en as jy val, staan jy net op in die hardloop weer. Die regverdige kan 7 keer val, maar hy staan elke keer op. Halleluja. Jakobus 1 vers 12 sê, ons gaan net hierdie verse vinnig lees, want ek weet julle wil het hoor. Gelukkig is die man wat versoeking, beproeving deurstaan. Want as hy die toets slaag, sal hy die oorwinningskrans van die lewe ontvang. Wat geloof, wat God beloof het aan hulle wat hom lief het. Prys die Here. Psalm 58 vers 11 sê, die mense sal sê, daar is beloning vir die regverdige. Daar is 'n God wat reg laat geskied in die land. So daar is 'n beslis 'n beloning. Halleluja. Sê daar is. Is nie daar is dalk nie. Hy sê daar is 'n beloning. Die Engels sê dit nog beter. Hy sê surely there is a reward. Surely, nie maybe nie. Surely daar is. Spreuke 11 vers 18 sê 'n goddelose maak bedrieglike wins. Maar wie geregtigheid saai, kry 'n egte beloning, 'n versekerde beloning, a sure reward. Halleluja. En natuurlik, jy kan eintlik sê hierdie is ons hoofvers. So fokus nou sterk net vir hierdie laaste vers. OK. Matteus 5 vers 10 sê, gelukkig weer. Sê gelukkig. Gelukkig is die wat vervolg word ter wille van geregtigheid. En jy is die geregtige van God in Christus. Amen. Hoekom? Omdat jy glo in wat Jesus gedoen het.
want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Gelukkig is julle wanneer die mense julle om my ontwil beledig en vervolg en vals beskuldig van alles wat sleg is. Wees bly en jubel, omdat julle beloning groot is in die hemele. Sê groot, is nie klein nie, dis groot. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. Halleluja. So jy word beloon en vervolg saam met Jesus. Halleluja. Prys die Here. So jy moet gelukkig wees. As jy hoor, iemand praat lelik van jou, sê prys die Here. En dan, moet nou nie weird wees en bly wees, omdat hulle jou vervolg nie. Sê, jy, ek hou van as mense my vervolg. Jy, ek, is lekker as hulle my seer maak en goed. Nee, jy is bly vir die beloning. Jy is nie bly vir die vervolg. As jy bly is vir rejection, as jy iemand is wat die hele tyd rejected wil word, dan is daar iets fout met jou. Hey? Maar as jy iemand is wat die hele tyd vervolging word, dan is daar iets fout met jou. Jy moet bly wees vir die beloning. Halleluja. Prys die Here. Julle kan julle hande lig en die salwing ontvang. Dankie Here vir u seëning. Dankie Here ons vra, dankie dat u ons hierdie week seën en ons beskerm. Dat u aangesig oor ons laat skyn en vir ons genade gee en baie dankie Here dat u aangesig na ons toe draai en vir ons shalom, vrede gee. Jewarechecha Yahweh veYishmarecha. Ya'er Yahweh penav ilecha vichuneka. Yisa Yahweh penav ilecha viasem lecha shalom. In Jesus' naam. Amen. Prys die Here.